Hier is die vierde en laatste van ons oggendwydings. Ons thema was geweef deur God vir 'n tyd soos nou, en ons het gekyk na die Kolossense brief, en die bepaalde teologiese thema's in die Kolossense brief, en die betekenis daarvan vir ons als kerk vandag. Ons het vir mekaar gesê, ons gaat nie hoofstuk vir hoofstuk deur die Kolossense brief werk, en telkens al die thema's in hoofstuk uitpak nie, maar ons gaan elke dag een bepaalde thema kies, en dan om recht deur die Kolossense brief volg. Ons hanteer met ander woord die Kolossense brief amper soos 'n tapisserie wat geweef is in verskillende kleure gare, en elke dag het ons 'n ander gare gevat en hom as het ware ontrafel uit die tapisserie, en dan het ons van nader na die gare gekyk. Die een wat ons vanoggend na kyk is die gedagte van die liefde, dat ons as kerk gedryf word deur die liefde. En weer eens, as ons die gare van liefde sal raakvat by die Kolossense brief, dan ontdek ons baie gou dat het letterlijk in elke hoofstuk van die Kolossense brief voorkom. Dit kom weliswaar op verskillende maniere voor in die verskillende hoofstukke, soms direkte verwysings na liefde, en soms word gebruik as 'n byvoeglike naamwoord om mense te beskryf. Ons kry dit reg in die begin van die Kolossense brief, waar Paulus sê, elke keer wanneer ons vir julle bid, dank ons God die Vader van ons Here Jesus Christus. Dit doen ons, want ons het gehoor van julle geloof in Christus Jesus, en die liefde wat julle vir al die heiliges het, op grond van die hoop wat in die hemel op julle wag. Weer eens, die liefde is gebaseer op die gehalte van ons hoop, maar hulle is bekend in antwoord in Kolossense aan Paulus, as mense wat op 'n baie besondere manier vir mekaar lief is. So is het dan ook in vers 7, dat mense wat hy by die naam ken, telkens gekwalifiseer word hier dieselfde byvoeglike naamwoord, naamlik dat hulle geliefdes is. Dit het julle geleer by Epafras, ons geliefde medewerker, wat ter wille van julle 'n getroue diensknegt van Christus is. Dit was ook hy wat ons vertel het van die liefde wat die Gees in julle bewerk het. So hulle word gekenmerk deur die liefde, hulle kan as geliefdes beskou word, en dan is dit ook so dat die Gees hierdie liefde by hulle bewerkstellig. Vers 13, God het ons in die mag van die duisternis gered en verplaas na sy koninkryk van sy geliefde seun. So dis nie net gelowiges wat beskryf word as dat hulle geliefd is nie, dat hulle liefde ontlok nie, maar ook in besonder Jesus, hulle verlosser. Dan Kolossense 2, dit is my doel dat hulle harte deur liefde verenig bemoedig mag word, en dat hulle kan kom tot die volle rykdom van alles omvattende insig, ja tot die kennis van die mysterie van God, namelijk Christus, en wie al die skatte van wysheid en kennis verborg is. So liefde het 'n unieke eigenskap, namelijk dat het een mense aan mekaar kan verbind. En die bindingseigenskap van liefde sien ons ook op ander plekke in die Kolossense brief. Kolossense 3, daarom, omdat julle God se uitverkore heiliges en geliefdes is, beklee julle met innige meelewing, goedheid en nederigheid, sagmoedigheid en geduld. Verdra mekaar, en as enigiene klagte teen enigiemand het, vergewe mekaar. Soos die Here julle vergewe het, so moet julle ook vergewe. Weer eens word aangespreek as geliefdes, en danksy hierdie status as geliefdes moet hulle self beklee, en moet dit werklik aantrek, sekere eienskappe, innige meelewing, goedheid, nederigheid, sagmoedigheid en geduld. En dan net die volgende vers van hoofstuk 3, boonbehalwe al die dinge moet julle beklee met die liefde, wat die band is wat alles volmaak saambind. Hier kry mens weer die gedagte dat liefde of die samenvatting van al die elemente is boonbehalwe, of dat het die samenbindende faktor is, wat al die elemente mekaar bind. En dit kan natuurlijk ook altyd betekenis hê, dat liefde gekenmerk word deur die verskillende eienskappe wat uitgelig is, en dat dit die versamelnaam is, wat al die verskillende elemente by mekaar hou. Dan weer een reeks van persone wat benoem word as geliefd, en dit is een spectrum van mense. Tychicus, die geliefde broer, getrouwe dienaar en medewerker in die Here. En dan bietjie laer af, vers 9, waarskynlik die weggeloop slaaf, Onesimus, ek stuur hom saam met Onesimus, die getrouwe en geliefde broer, wat van julle afkom. En vers 14, Lukas, die geliefde dokter. So, dit is een hele spectrum van mense oor die sosiale spectrum, wat benoem word dat hulle geliefd is. So, dit is nie enkele persoon in die gemeenskap nie. Mens wil amper sê, dit stempel die hele gemeenskap, dat hulle geliefdes is. So, wanneer ons na liefde in die Kolossense brief kyk, is dit opvallend dat dit bepaalde funksies het. Een is dat typeer of omskryf gelowiges en Jesus. Daar word oor
verskeidenheid van mensen gepraat, dat hulle geliefdes is. Dit is nie net een persoon in die gemeenskap wat geliefd is nie. En dan in besonder is het Jesus wat die geliefde is. Hierdie liefde wat hulle het, word hierdie Gees in hulle bewerk. Dit kom nie uit hulle self uit nie, dit is een gave van die Gees. Dan het hierdie funksie, dit bind hulle aan mekaar saam. En dit is ook iets wat ons aan moet werk, hulle moet hulle self bekleed met die liefde. Juist omdat hulle die vermoë het om klomp verskillende elemente saam te voeg. Wanneer ons kyk naar die Griekse woord dat gebruik word vir liefde, dan is het die baie bekende agape, wat gebruik word as verstandige naamwoord of as bijvoeglike naamwoord, wat vir liefde gebruik word. Dit is weliswaar so dat agape op sy eie nie noodwendig beteken goddelike liefde nie, of liefde wat Godse liefde openbaar nie. Maar wat ook waar is, is dat terwijl daar 'n verskeidenheid van verskillende woorde in die Grieks is vir liefde, soos eros en phileo, was agape amper een vergete woord gewees, vir baie lank. Die aanhaling aan Engels kom uit die Griekse woordeboek wat sê, "This term has left little trace in polytheistic Greek literature." Met andere woorde, Griekse literatuur het geskep is van die perspektief van die veelgodedom van die Grieke, kry ons amper nêrens verwysings na agape nie. Maar wanneer ons na Christelike literatuur kyk, en ons na vanoggend na Kolossense gekyk, dan is het opvallend hoe dat die term amper oral voorkom, in die term van die Kolossense brief, dat het die brief aan mekaar weef. So dit is duidelijk dat die Christene op een manier agape een nieuwe lewe gegee het. Dit was een bestaande woord geweest, maar het was een vergete woord geweest. En hulle het die woord nader getrek om op een besondere manier die aard van hulle verhoudings met God uit mekaar te omskryf. Dit is een bepaalde gehalte van liefde wat hulle van mekaar gehad het. Karl Barth, wanneer hy reflekteer oor hierdie gehalte, die standaard wat hulle uitleef van liefde, sê die volgende, "In agape humanity does not merely express its nature, but transcends it. Agape identifies with the interest of the neighbor, in utter independence of the question of his attractiveness, and of no expectation of reciprocity." Barth reflekteer nou oor Christelike liefde nie net oor die Griekse woord agape nie, maar ek dink hy belig 'n paar belangrike aspekte. Een is, anders as baie woorde wat op liefde dui, dui agape nie op dit wat van nature by jou na vore kom nie. Dit is nie soos om verlief te raak op 'n persoon wat jy aangetrokke toe is nie. Dit gaan eintlik verder as jou natuur. Hy sê dit transcends dit. Dis om met ander mense op te tree nie volgens jou aard nie, maar volgens die werkswyse van God. Dat het fokus nie op jou eie belange nie, maar het fokus op die ander persoon se belange, en dan die interessante is, dit vra niks wederkerig nie, en het word ook nie ontlok omdat die ander persoon so mooi of vriendelik is nie, dit is eintlik 'n omgang met iemand ten spyte van wie hulle is. So dit is 'n baie hoë opgawe van wat onder liefde verstaan word. En dit bring natuurlik die vraag na vore, kan ons die liefde vermeerder? Kan die kerk as het ware 'n liefdesfabriek word? Een manier om die vraag te antwoord is om te vraag of die liefde uit kleiner elemente of bestanddele bestaan. Soos wat wit lig uit verskeidenheid van ligkleure bestaan. Dat as jy die spektrum van verskillende ligstrale mekaar voeg, dat jy wit lig kry. Of soos wat sekere middels bestaan uit verskillende chemikalie, dat jy het kan opbreek in verskillende chemikalie. So dat as jy meer daarvan wil maak, dan kry jy as het ware die bestanddele en dan voeg jy dit by mekaar, en wanneer jy die bestanddele mekaar voeg, dan kry jy die produk. Is liefde so produk? En daar is tekste van Paulus wat dit suggereer, die bekendste is 1 Korintiërs 13. Hy sê, die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, het is nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie, het handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie liggeraak nie, hou nie boek van die kwaad nie. Met ander woord, as ek nou die beeld kan gebruik van om een chemische middel te meng, as jy verskillende elemente vat, en jy vat die element van geduld, vriendelijkheid, nie afgunstig wees nie, nie grootpraterig wees nie, nie verwaand wees nie, nie onwelvoeglik optree nie, nie jou eie belang soek nie, nie liggeraak wees nie, nie boeke van jou kwaad nie, as jy hulle saam sou meng, as jy hulle invoeg in 'n bak en jy meng hulle saam, dan eindig jy met liefde. So as ons die ervaring kry, dat ons liefde in ons verhoudings met mekaar verslaan het, dat ons nie meer mekaar lief is nie, help het nie net of mekaar te sê, jong, wees nou net lief vir mekaar nie. Jy moet jouself vraag, hoe kon jou liefde verslaan? En wat element het jy gebrek? So kan het wees bijvoorbeeld in jou huwelik, dat jy achterkom, maar weet, wat gebeur het is dat ek onwelvoeglik optree. Of dat ek net my eie belang soek. Die tekort wat ek het, is ek het te veel van my eie belang.
en om my liefdese gehalte weer te herstel, moet ek daarop focus. Of ek kom achter in my verhouding met mense by die werk, liefde ontbreek. Waarom? Wel, eindelijk is het twee elementen wat ontbreekt. Die ene is, ek het verwaand geraak, en twee, ek is nie geduldig nie. So om my gehalte van liefde te herstel, moet ek die elementen van geduld en vriendelijkheid, geduld en nie verwaand wees nie, moet het weer bijvoeg. So dat help je om liefde op te breken in elementen, om van jezelf te vragen, maar waar leid die werkelijke tekort, wat leidt tot haakplekken in ons verhoudings? De ander tekst wat iets van dit suggereer, is Filippense 1:9-11, waar Paulus in die Filippense skryf. Hy sê vir hulle, ook bid ek dat julle liefde al hoe meer sal toeneem. En hoe neem liefde toe? Dit is wanneer het in begrip en fyn aanvoeling uitgebouwd word. En dan het een bepaalde effect, zodat so jy die dinge kan onderskei waarop het wettelijk aankom. Met my ander woorde, as jy vir iemand sê, jong, ek hoop jou liefde sal toeneem, dan as jy vir hom meer begrip en fynere aanvoeling gee, vir die persoon vir jy moet lief wees, dan sal hulle liefde vir die persoon toeneem. Met ander woorde, as jy 'n tiener het en jy sukkel om vir die tiener lief te wees, help het nie net, jy sê vir die persoon, jong, wees nou lief vir die tiener nie, jy sê vir die persoon, verstaan jy regtig 'n tiener? Het jy begrip vir 'n tiener, waardeur hulle gaan? En het jy 'n fyn aanvoeling van wat in hulle lewens in die gang is? Want as jy goeie begrip het vir wat hulle deurgaan, en 'n fyn aanvoeling het vir die situasie waarin sekerheid plaasvind, as jy toeneem in begrip en fyn aanvoeling, dan is jy outomatiese produk as het ware, dat jou liefde vir die persoon sal toeneem. Die Kolossense tekst wat ons volgens al gelees het, is een bietjie meer complex, want tenminste het bijvoorbeeld sekere woorde weer veronderstel, dit staan nie letterlik in die Griekse tekst nie, dit is een algemene verskynsel in Grieks, maar kom ons lees van vers 12. Daarom, omdat julle God sy uitverkore heiliges en geliefdes is, so ons het reeds die status van geliefdes, maar dan kom daar een opdrag, bekleed julle self met innige meeleving, goedheid, nederigheid, sagmoedigheid en geduld, verdra mekaar, en as enigene klagte teen enigene het, vergewe mekaar. Soos die Here julle vergewe het, so moet julle ook vergewe. Boonbehalwe al die dinge, moet julle beklee met die liefde, wat die band is wat alles volmaak saambind. Die beklee moet weer veronderstel word in vers 14 al staan in die letterlik daar nie. So een manier om die gedeelte te verstaan is, dat daar, omdat jy die status het van uitverkore en geliefde, word een bepaalde gedrag van jou verwag. Jy moet jouself beklee, jy moet as het ware kleren aantrek, sekere eienskappe op jouself neem. En dit waarmee jouself beklee is innige meeleving, goedheid, nederigheid, sagmoedigheid en geduld. En dan sê vers 14, as jy al die goed het, boonbehalwe al die ding, dan moet jy nog die liefde bijvoeg. En hier is die liefde, amper nie net nog een element of een versamelnaam vir al die elemente nie. Die liefde is dit wat al die goed by mekaar bind. Dit is die ding wat hulle by mekaar hou. Of jy kan dit sien as dat al die goed saam by mekaar boonbehalwe, al die goed saam vir jou liefde gee. So ander woorde weer eens in termen van hierdie, hoe kon ek nie liefde nie? Wat is gebrekkig vir my? Wat hou ek nie by mekaar in my lewe nie? Wat moet ek aantrek, wat ek tans nie aangetrek het nie? Wel, dalk is dit innige meeleving. Ek het regtig geen meeleving met mense nie. Dalk is ek nie meer sagmoedig nie, en moet ek daaraan werk. En die liefde ontstaan, wanneer al die goed in mekaar gevoeg word, in een band, wat het volmaak saambind. So wat het ons die week van mekaar gesê? Ons het mekaar gesê, eerstens, dat ons leef uit gehoop, hoop en liefde, en dat ons bepaalde goed moet bedink. So ons begin by die horizon van ons hoop. Die horizon van ons hoop bepaal wat ons doen elke dag. As ons horizon van hoop doodgewoon is wat moontlik is in hierdie lewe, dan leef ons as mense wat nie bang is vir die dood of enigiets nie, want doodgewoon die lewe is al wat is, die lewe wat ons nou ken. As ons hoop op die geestelike voortbestaan na ons dood, dan leef ons en ons fokus op die geestelike dinge. Maar as ons hoop is op dit wat God vir Christus gedoen het, Christus wat gesterf het, wie sy geest toe by God was, wat sy lichaam in die graf was, maar toe opgestaan het uit die dood, in een verheerlikte lichaam, waarin geest en lichaam saamgevoeg het. En dan word die Christus wat voortgeleef het na sy dood, vir 3 dae toe sy lichaam in die graf was, maar wat toe opgestaan het met die lewe van lewe na die dood, as dit ons horizon is, dan leef ons op een bepaalde manier. So sê Kolossense vir ons in vers 3, jy het immers gesterf en die lewe saam met Christus verborgen aan God. En in 'n sekere sin het ons reeds opgestaan. In 'n sekere sin deel ons nou reeds in lewe na die dood, want ons is reeds vrygemaak van die gevolge van die dood. Maar dis nie die volle hoop wat ons het nie. Vers 4,
wanneer Christus verskyn, hy wat jylle lewe is, sal jylle ook saam met hom in heerlikheid verskyn. So ja, ons het die persgedeelte, ons het een hoop op lewe na die dood, dat die dood nie die laaste woord in ons sal spreek nie, dat ons siel by God sal wees. Trouwens, ons hoop eintlik dat ons reeds nou al verborgen is in God. Maar ons het ook een dieper hoop, dat met die verskyning van Christus, met die wederkomst, met die afsluiting van die geskiedenis, sal ons verheerlikte lichaam en verheerlikte siel verenig word, en sal ons deel in die heerlikheid van Christus. Die heerlikheid van Christus is sy verheerlikte lichaam en verheerlikte siel, en ons sal daarin deel. Dit is die horizon van ons hoop, en daarom leef ons nou reeds in lijn met hierdie hoop, en focus ons op alles geestelik en materieel, wat nie in lijn met Godse wil is nie, om het in lijn met Godse wil te bring. Hoe is dit dat die Gees ons kan verander? Wat is die koppervlak dat ons het? Hoe verander die Gees ons in nuwe mense? Ons het gesê dat dit ons denken is, dat die denken die koppervlak tussen ons en God is. Vers 2, bedink die dinge daarboe, nie die dinge op die aarde nie. Ons moet daarvan bewus wees, dat ons denken ons nie net aan God koppel nie, dit koppel ons ook aan die dinge op die aarde. En wanneer ons denken koppel aan die dinge op die aarde, en dan word die aardse levenswijze, dan loop ons die gevaar dat ons getransformeer word in lijn met dit wat op aarde geld, dit wat menselijk is, dit wat nog aangetast word te verderf. Maar Christen word opgeroep om die dinge daarboe te dink, die dinge waar Christus reeds regeer, waar dinge reeds volgens Godse wil is. En as ons dit bedink, nie net likraak of soms nie, maar dit ons focuspunt maak van ons nadenken, dan word ons getransformeer deur die Gees en niet gemaakt. Dan is ook al gesê dat dit is so dat ons Christene is, dat alles wat ons glo, die feit dat ons reeds saam met Christus leef, die feit dat Christus regeer, die feit dat ons leven nou ingebed is in Christus, die feit dat hy gaan weerkom, vers 4, is alles verweef met Christus. Hy is ons leven, en daarom moet al ons nadenken, alles wat ons doen, gestempel word deur Christus. En dan samenvattend, dat ons opgeroep word as geliefdes, om die gehalte van ons liefde te verbeter, om een noukeurige analise te maak van, waarom is ons liefde gebrekkig, wat die elemente kort het, en ons kan kyk na tekste soos Kolossense 3 vers 12, om ons daarmee te help, om een diagnose te maak en te sê, hoe kan ons liefde vir mekaar so verslaan, so dun geraak, en dan kan ons van onself afvraag, wat die element kort ons, wat die liefdesvitamine kort ons as het ware, as ek die beeld kan meng, is het innige meeleving, is het goedheid, is het nederigheid, sagmoedigheid, is het geduld, en ons kan dan vir mekaar sê, wie, by my is het geduld, by jou is het ook innige meeleving, maar as ons in die gehalte hiervan werk, as ons ons self hiermee beklee, dan gebeur daar een merkwaardige ding, dat die liefde as het ware al die goed saamvoeg, en dat ons saamleef soos mense, wat nou reeds leef, uit die opstelling van Christus, mag het van ons waar wees elke dag van ons levens.